Goedemorgen, vandaag is donderdag die 15 april, dag 385 en dis my geleentheid weer met jou te kan praat. Man, ek het nou een mooi bybelversie vir jou of twee vandag. Ek hoop jy gaan het na by jou hart koester, vanochtend ek so in my stort is. Toe hoor ek die Here sê vir my, ek moet vir jou sê vandag, gee dit alles vir my. Ek kan het hanteer, jy kan het nie hanteer nie. Ek in die hele wereldse moeilijkheid kan ek op my skouers hanteer. Sê vir die mense, hulle kan het nie hanteer nie. Hulle is net mens, hulle is net kind. Ek is hulle papa. Ek bring al die goed na my toe. Dis wat ek vanmorgen gehoor het en ek is maar net die boodskapper. Julle ken my mos nou al, ek is die housepipe. Ek maak maar net die housepipe, is daar die water hardloop deur. So dis maar net wat my werk is vandag vir jou. Goeiemorgen, lekker om jou te praat en hoop jy het een rustige nachtrus gehad. Hoop jy is okay, jy is gezond. En ek wil net vir iemand vandag sê, moenie moed verloor nie. Ek praat met iemand. Ek wil net vir jou sê, moenie moed verloor nie. Jy gaan aan die ander kant hierdie beeld kom. Die afdraande kom, gewoonlik na al opdraande. En ek weet, jou beste gaan nog kom. Jy gaan nog vrie hande daar afry met die afdraande. Dat jy met ons klein was met kaskarre, toe ons so vrie hands gery het. O, jete, dit was om lekker tye gewees daai. Goed, ek gaan vandag vir jou mooi bybelversie gee. Ek onthou hom. Dit was so speciaal, een van my beste vrienden wat ek ooit gehad het, was een ou met die naam van Hannes van der Berg. Hannes van der Berg was daar van die Bylpark se wereld, die ou wat ongelooflike inspraak in my leven gehad het, die ou wat in my gegloed. Toe ek down and out was, het Hannes van der Berg altyd vir my kom sê, Davie, die Heere het een groot plan vir jou leven. Dan wil ek net vir hom sê, jy weet nie waarvan jy praat die broer. Ek weet nie, jy laat my so goed voel, ek weet nie, is dit nou net dat jy my dit lekker wil voel? Daar wil jy verstaan nie, die Heere het een groot plan met jou leven. Ach, en dan dacht ek, ach Heere, dit is sikke lekker gevleelde woorde, ek is so blij, iemand dink daar nog iets van my. Ek voel soos een worm, ek voel soos een hond, ek voel of ek op die grond is. Hy het nooit opgehou om my te glo nie. Nou die sad story is, Hannes van der Berg is nie meer daar nie, maar hy het in my geglo, hy het lewe oor my gespreek, en ek sal nooit vergeet nie, op sy begrafnis het hulle gesê, ek dink dit was een van sy gunsteling versies hierdie gewees, wat ek graag met jou wil deel. Psalm 37 vers 5, hy is ook in Spreuke, hy is in Spreuke 3 vers 5, is dit ook dieselfde. Nou interessant, ek gaan vir jou lees, hy sê, Psalm 37 sê, vertrou op die Here. Ek wil vandag vir jou iets sê vir jou, vertrou op die Here. Wat beteken vertrou? Sit jou vertrou op die Here. Here, ek vertrou u. As dinge nie gebeur nie, as dinge regs nie gebeur nie, luister en wacht vir die Here, vertrou die Here. Hoor wat ek sê, gaan het weer een keer sê, vertrou op die Here. En dien doen wat goed is, bewoon die aarde en beoefen getrouheid. Verlustig jou in die Here. O, hier is een mooi, mooi woord. Daar is so een mooi liedje wat gaan, verlustig jou in die Here, en hy gaan jou gee die begeertes van jou hart. Maar hierdie woord wil ek vir jou sê, verlustig jou, beteken, Here, ek eet by u, ek drink by u, ek sit by u. Here, ek verlustig my in die woord. Dawid sê hierso. Hy sê, verlustig jou in die Here, dan sal hy jou gee die begeertes van jou hart. Ek wil sê, die Here het begeertes in sy hart oor jou, maar hy wil jou gee die begeertes van jou hart. Maar wat moet jy doen? Jy moet eers by hom uitkom. Verlustig jou in die Here. Bly by die Here. Staan by hom. Moenie links kyk nie, moenie regs kyk nie. As dit moeilike tye is, kyk net so. Fokus op die Here. Ek verstaan nie hoe dit werk nie, maar ek fokus op die Here. Ons het so 'n pa gehad. Hy het net in moeilike dae fokus op die Here. Slegte dae fokus op die Here. Goeie dae fokus op die Here. Moenie worry nie, my kind, die Here sal voorsien. Ons was so moeg vir daai woorde, maar weet wat, hy tot vandag toe voorsien. Hy was reg. My pa was reg. En ek is ook reg. Ek weet ek is reg. So ek wil vandag vir jou sê, verlustig jou in die Here en hy gaan jou gee die begeertes van jou hart. Vers 5, laat jou weg oor aan die Here, vertrou op hom en hy sal dit uitvoer. Hou jy daarvan meneer en mevrou? Hou jy daarvan jongman, jongmeisie? Die Here sê, hy sal dit uitvoer, vertrou op die Here. Ai man, dit is so wonderlik om vandag vir jou woord te gee met hoop. Daar is hoop. Hoekom? Solang daar Here is, is daar hoop. Vandag wil ek vir jou sê, laat jou weg aan die Here oor, vertrou op hom, en hy sal. Ken jy die woord sal? Sal beteken, hy sê, dis 'n belofte van die Here, en hy kan nie lieg nie. Hy sal dit uitvoer. Nie op my tyd nie,
sy tyd. En hy sal jou gerechtigheid laat voortkom soos die lig en jou reg soos die middag. Dit wat jy gedoen het al die tyd, die Here sal dit uitbring. Dit sal gebeur. Ek wil vandag net jou bless en vir jou sê, hier is 'n pragtige woord. Gaan lees dit, maak dit jou eie, ken dit uit jou kop uit, spreek dit elke dag, vertrou op die Here met jou hele hart, moenie op jou eie insigte staat maak nie, ken hom in al jou weë en hy sal jou paaie gelyk maak. Ai man, ek is so opgewonde, ek so bly dat jy die woord begin ernstig opvat het in jou leven, ek so bly jy luister, ek so bly, dis vir jou ernstige saak hierdie, want jy sien as dit vir jou ernstige saak is, gaan dit vir jou kinders 'n ernstige saak wees. So gaan die legacy aangaan. Ons ouers het in dit te glo, jy glo in dit en jou kinders gaan in dit glo. Ek wil vir jou bid vandag. Weet nie waar jy is nie, as jy vermoeid en belas is, jy is dalk nie op 'n goeie plek in jou leven nie, ek gaan vir jou bid. Ek ken jou nie, maar die Here ken jou. Hy sê ek moet vir jou bid. Ek wil net vir jou bid, ek wil jou seën vandag, dat dit wat jy vandag sal aanpak, dat jy doen na die beste van jou vermoë. Fokus op die Here, vertrou op die Here, moenie op jou insigte in staat maak nie. Ken hom in al jou weë, hy sê jou paaie gelyk maak. Hy gaan dit doen. Hy sê vir my dit, om het vir jou te sê. Kom ek bid vir jou. Here, bid vir iemand vandag. Iemand in benauwdheid, iemand Here wat vrees, iemand wat nie seker is waar die einde van die maand se geld vandaan kom nie. Here, U is ons papa, U is ons bron, ons vertrou is op U. Ons vertrou is nie op mense nie. Dankie dat U tot vandag toe voorsien het. Here, ek wil U dankie sê daarvoor. Dankie dat U nog gaan voorsien. Dankie vir 'n wonderwerk vir ons land. Dankie vir deurbrake. Here, U is besig om dinge te verander. U woord sê dat in die laaste tyd sal U die geld van die onregverdiges sal nie na die regverdiges toe kom. Here, daar kom blessings. Dinge gaan verander, Here. Ek bid vir ons land, ek bid vir ons mense, ek bid vir ons boere, vir ons onderwysers, vir ons kinders. Ek bid vir ons verpleegsters, Here, vir almal wat so hard werk om dinge by mekaar te hou in hierdie land. Dankie, Here. Ons loof en prys die naam van Jesus Christus. Ons vertrou is in U. Ons gaan nie links kyk nie, ons gaan nie regs kyk nie, ons gaan net na U toe kyk. Ons plaas al ons laste op U. Dankie daarvoor, dat ons U kan vertrou. Dis ons gebed in Jesus se naam. Amen. Nou ja, jou beste is op pad. Verseker weet ek dit. Want jy sien, die woord sê, as jy in my bly en my woorde in jou, sê jy vraag net wat jy wil. So wie wat, change your mind, change your route, stay with him, and you will be blessed. Daar praat ek sommer nou lekker Engels ook. Nou ja, geniet jou dag, en onthou, die Here het jou baie lief. Tot ziens, tot de volgende keer.